Opa en Oma, een bonatuurlijke story deur Adele Reinders. Mans kry baie zwaarder as vrouwens, as hulle gelukkig getroud was en dan die andere helft verloor. Vertel Gert, opa Gert wat oor die story gaan, sy kleinseun. En die ouwe mense aanvaar verandering ook baie moeiliker as ons jong is. Oma Nel val eerste weg en sy word in die familiegrondjie langs die langbome ter ruste gelê. Oupa bly ontroosbaar agter. Intussen bedank Gert uit sy pos en hy en Ansie trek plaas toe om hulle oupa te help met die boerdery. Al gauw kom hulle agter dat het nie net vir hulp is nie. Hulle moet alles doen, want oupa stel niks meer belang nie. Hy kom nie eens uit sy kamer nie. Bars enige tyd van die dag of nacht troosteloos in trane uit. Al probeer een mens hard om te verstaan, is het zwaar om so iets aan te hoor, en natuurlijk voel een mens oneindig jammer vir die ou kerel. Gertse ma en pa kom haal toe vir oupa om een bykie by hulle op die dorp te gaan kuier. Witrivier is net om die draai pa, ons sal jou terugkom bring net wanneer jy wil, troos Gertse ma. Vir die eerste keer lag en speel Gert en Ansie se kinders weer daar die middag. Vrolijkheid was taboe in een huis waar iemand so hartseer is. Sonder oupa sê die jong gesinnetjie die aand en Kwela Fannies kyk. Terwyl hulle so sit en skater lag, hoor hulle eers een geritsel en toe een slag in oupa en ouma se slaapkamer. En daar lê oupa en ouma op die grond. Of liever, oupa en ouma se formele trouportret met die glas in 100 klein stukkies gebreek. Vir 60 jaar hang het al daar aan een spykerkie en nog nooit het geval nie. Hoekom vanavond, wonder Ansie, kry ons raas omdat ons het waag om te lag in hierdie huis? Nee, ek glo daarom nie regtig nie. Ouma was nie een seerknol nie. Gert is oor iets anders bekommerd. Die foto moet dadelijk weer een glas kry, so gauw as moontlik. Sommige nog die volgende dag, nadat Ansie die kinders by die skool afgelaai is. Net nou kom sy mense kuier, en dan dink hulle die jeug het nie respek nie, of die kleinkies is toegelaat om in die hoofslaapkamer bal te skop. Terug is die portret op sy plek, net om Saterdag, een week later, weer met 'n slag van die muur af, op die grond te beland, en weer te moet glas kry. Oupa is steeds ontroosbaar, en ek en pa kan nie meer met hom huishou nie. Lig Gertse ma, hulle die sondag aand in. Ons het besluit om vir 2 weke strandhuis toe te gaan. Tant Nakkie het met matrone gereël dat oupa in die tyd by haar in die aftreeoord kan kom kuier. Miskien beur ander mense van sy eie ouderdom om 'n bietjie op. Tant Nakkie is oupa se ouer suster. Na die 2 weke in die aftreeoord besluit almal toe eenparig of oupa daar by Tant Nakkie of by Gertse male, of op die plaas is, treur gaan hy treur, en toe die kamer in die gang skuins oorkant in die aftreeoord oopgaan, word het sy nuwe huis. Groot verligting vir Ansie, want nadat die portret sy 3de glas gekry het, is het nog nie weer opgehang nie. Sy vat die troufoto, versigtig in 'n groot handdoek toegewikkel vir oupa. Oupa se verdriet na die trekery was nou dubbel so erg, want daarna verlang hy nie net na ouma nie, maar ook na die plaas. Elke dag hou hy die trouportret in sy arms, en het klink asof sy hart in 1000 stukke gaan breek. Tot een dag, toe oupa uit die bloute weer begin glimlag, en selfs grappies begin maak. Matrone en Tanakie hou sy pille met Arends oë dop, want almal vrees dat dit die stilte voor die storm is. Dalk droom oupa daarvan om 'n einde aan sy eie bestaan te maak, sodat hy by ouma kan aansluit. Dit is die enigste verklaring wat hulle in daardie stadium kon vind vir sy handomkeer verandering. Dit is hoekom Tant Nakkie vir die eerste paar dae na oupa se intrek nie haar eie slaappille geneem het nie. Dit is ook die rede hoekom sy so teen 11:00 een aand duidelik hoor hoe oupa sy stoepkamer deur oopsluit en uitstap. Hy kan nie ver gaan nie, maar die stoepse muurtjie is hoog genoeg om oor uit te kyk, maar verseker sal oupa nie kan oorklim nie. Maar toe besorgde ou sis soos wat sy is, sluip nader om te gaan kyk wat aangaan.
Oupa is mos nie veronderstel om wakker te word na die sterk slaappille wat die dokter vir hom voorgeskryf het nie. Tant Nakkie trek die gordyn effens een kant toe en sien daar sit oupa en 'n tannetjie op die stoep in hande vashou. Eers toe dring dit tot aan Nakkie deur dat oupa al vir die laaste 3 dae ook nie meer so heilerig is nie. Het die ou kerel se waar vir hom 'n girlfriend gekry? Julle moet hom nie kwaalik neem nie, vertel tant Nakkie later in die oggend vertroulik vir Gert en Ansie toe hulle bel. Mans vat langer om oor die dood van 'n geliefde te kom, maar ek kan ook nie alleen wees nie. Ek weet nie watter van die vroumense gisteraand vir hom kom kuier het nie, maar sy gemoedstoestand is in die laaste tyd baie ligter. Dis so waar so, kom almal agter. Ek sal nou nie voor die agterkleinkinders vertel nie. Maar gisteraand hoor ek weer iets. Toe kom loer ek saggies net verby 'n skreef in die gordyn. Skinner tant Nakkie 'n week later. En daar lê die tweetjies styf in mekaar se arms op die bed. Die fluit wat Gert se pa deur sy tande gee, spreek boekdele. So gou na ouma se dood. Maar niemand waag dit om die kwessie van oupa se nuwe flossie met hom te bespreek nie. Dis bloot net lekker om te kom kuier en oupa weer vrolik en lewensbly te sien. Wanneer kom oupa terug plaas toe? Vra sy kleinseun Gert een Sondag terwyl die familie saam in die aftree oort se eetsaal kuier. Nou, ou seun, ek weet nie of ek weer lus is vir die plaas en die wag vir die reën nie, verklaar oupa. Dit is asof ek 'n nuwe lewe hier ontdek het. Wat indien ek moet bieg? Ek slaap beter hier in die oort en ek droom gereeld van dat ouma vir my kom kuier. Dit voel asof ons mekaar van vooraf ontdek en weer so verlief is soos daar in die begin. En het ouma 'n naam? Sport Gert se pa. Hoe kan jy jou ma se naam vergeet, seun? Raas oupa omgekrap. Jy behoort te weet dis Letitia. Die spil knipoog net onder mekaar. Oupa moet maar self vertel van die vrou wat hy hier ontmoet het en sê as hy en sy nuwe nooi ernstig geraak met mekaar. Maar nuuskierig soos hy is, kan mens natuurlik aanvaar dat tant Nakkie dit nie daar sal laat nie. Sy wil sien watter van haar vriendinne sit bedags met 'n sedige gesiggie saam met hulle aan die etenstafel en knyp vannag vir grys kat in die donker. Daardie aand toe oupa se stoepdeur weer oopgaan, spring sy op en daar gaat sy om te gaan spaai. Reg deur oupa se kamer en uit op die stoep, waar die twee weer doodstil in die maanlig sit en hande vashou. En toe kyk sy op en ek voel asof ek kan flou word, vertel tant Nakkie die volgende oggend vir Gert se ma oor die foon. Dis Letitia self wat daar sit. Toe ek nog dink ek gaan skree van skrik, toe bring sy haar vinger so stadig na haar lippe en wys vir my om stil te bly. En Boet sit net met so ver af uitdrukking en staar voor hom uit. Lang stilte. Is tant Nakkie baie seker? Vra ma versigtig, terwyl sy wonder of sy die dokter moet laat kom om die tante deur te kyk. Sal ek nou oor so iets lieg? Het ek al ooit vir julle gelieg? Nee, nog nooit. Of liewer nie tot vandag toe nie. En nie wat ma van weet nie. Maar my genade, tant Nakkie, wat sê pa daarvan? Niks, my kind. Ek het gemaak soos wat my skoonsis beduie het. Net saggies omgedraai en teruggestap na my kamer toe. Met my hart natuurlik in my keel. Tant Nakkie bly 'n oomblik stil voordat sy verder praat. Maar vanoggend vra ek toe net so by the way vir Boet of hy lekker geslaap het. Want ek het hom hoor uitstap in die nag. En? Sê hy vir my, naks, ek het soos 'n klip geslaap. So lekker van my liefste Letitia gedroom, dat ek gewens het om nooit weer wakker te word nie. Het jy vir hom vertel dat jy wat jy gesien het, tant Nakkie, wou ma angstig weet. Nooit? Jou oorlede skoonma se besoeke doen hom goed. Wie weet, miskien trek sy hom eendag aan die hand en lei hom die ewigheid saam met haar in. Wat 'n voorreg sal dit nie vir hom wees om so te kan gaan nie. Klaar.